Voel nou nie, Voel jy? ou voel nie, ja, dat jy hero is, dis nie glad nie. Maar dit is nogal, ja. 'n Verligting gewees dat hy Ek is kon bly ek kon dit doen. Wat was die alternatief? Weggehardloop het. Want hy my van agteraf geskiet. By hierdie huis in Littleton Centurion het twee vermeende huisrowers hul rieme lelik styf geloop toe Johan Burger hulle op heterdaad betrap het. Burger is 67 jaar oud, het diabetes en is heeltemal blind in een oog. Hy het slegs sowat 20% sig in die ander oog. Dit was minuut of twee, die show verby. Ek het omgekom 3 uur die oggend. Toe ek hier kom, toe sien ek hierdie hek staan oopgebuig. Hy het hier so skuins oopgebuig gewees. Hierdie pen was uit die gat uit gewees. Hy is nie, die hek self was nie gebreek nie. Hy is uit die gat uitgeforseer. En toe staan hy half oop hierso. Nou ja, toe ek inkom, toe kry ek daai pik net hier lê. Toe ek nou besef die mense is hier binne en ek weet my kind kon nie binne in gewees het en nee, ek het blind geword van kwaadheid. Ander mense sal weghardloop, ek kan nie. Die eerste ene het ek net hier ontmoet. En soos hy verbykom het ek hom geslaan met die pik en hy is toe hier by my verby. En toe sien ek die tweede ene, toe ek hier omkom, toe staan die tweede een met sy wapen in sy hand. Alright, ek kon nie die wapen goed sien nie, want ek kan nie goed sien nie, maar hy het balaklava aangehad. En toe ek hom sien, toe storm ek hom. En soos ek vorentoe storm, toe skiet hy die eerste skoot daar deur hy kas in die muur. En die tweede skoot, daar hardloop ek nader, en hom ongeveer hier gekry. En ook 'n stoeiery gehad. En met die stoeiery het hy 'n skoot daar deur die kas geskiet. Maar toe is hy nou al skuins, weet, van sy balans af en hy is ook toe hier uit. Gelukkig het hy gemis, maar het was so naby my dat ek die kruit en die koel soort van, jy voel, jy weet, aan jou, ek het 'n kort broekie aangehad. Dit is nou 'n week terug en ek voel vir my dit kom baie erger vandag nog gewees het. Toe ek om die hoek kom en hy hou op skree en die skote is klaar verby. Toe was dit doodstil. Nie 'n hond het geblaf nie. En toe ek opgehardloop kom, toe hoor ek hom lag. Toe weet ek my man is alright. En jy dink aan baie dinge. Ek het nie geweet waarheen vat ek hom, as hy dalk dood is of gewond is.